근데 그런 일이 뭐. MCB 님은 뉴백이 몰래 들고 와. 근데 생각하고 걸어서도 한다. 사실 여러분이 민스카판 딥나오고서 애기들한테 그래도 풀 애고 프라드 그리고 아래에 오빠이들 근데 this 민스카 this is 너네가 다 바이트에 이 펠을 그리에 이 디를 그리워라서 야 사실 이만 이거 구글 이 디스스 룰 프리스 그리에서 나만이 씨 that yeah this is a man in a firm and this now fact it's true is that 8 keer meer testosteron vlakke in die man teenoor die vrou. Nou wil ek nou verder gaan en ek wil ook sê dit is 10 maal vinniger in 'n man as in 'n vrou. Nou, ek wil nie die probleem van hierdie hele ding is as jy verder gaan kyk dan sal jy ook sien dat hoe die triggering van dit werk. Dit werk 70% met die verband en dit werk 30% met die oor. Nou goed. Ek het in hierdie tyd gesien hoe met hierdie nuwe jy mense. Almal het hulle doelgewiggies bereik. Hulle het gevra vir seker hoeveel tikels hulle het gekry. Nou hulle het almal daar by die huis gekry. Ons het van 'n bietjie sielkundige hulp gekry van vir Kevin van Heerden vir ons gegee om die mense 'n bietjie in die idee van die sielkunde ook net bietjie by te staan. En hulle het by die huis genoem en daar is hulle 100% sukses gehad. En as ek nou hoor hoe dit ook gegaan het dat in die vorige jare dan ons eintlik die vorige amper leiers in die wêreld van gewigverlies 'n helse pak gegee. En ek staan volgens hierso en ek is dankbaar daarvoor dat ek die vorige gehad het om hierdie ding te kon ontwerp en kon doen. Maar wat ek vir jou wil sê is as jy jou, as jy die lead vat, ons mans is eintlik supposed to be die lead vat. Maar hedendaags, dan werk het nou nie meer so lekker. So as jy die lead vat, en jy gee vir jou man, weer terug, dit wat hy voor die kans gekry het. Jesus, dan gaan hy dan stil daarvoor. Ek sê vir jou, hy sal omswaai. En ek het dit hierdie goed gesien. Ek het gesien hoe daai mans, en die geluk van die man, hy kan teen 30% vinniger vet verloor. So ek vra maar hier van my kant lyn af en uit die ondervinding wat ek nou het, het ek gedink ek moet dit doen. Want iemand moet opstaan en sê that's the true story. Dit is die natuur, dis menslike wese. God het ons so gemaak. Maar ek wil nou verder gaan en maar net ek dink nou vandag op pad terug na die hoogtepunte van my lewe. Ek meen hierdie hele ding het maar iets daar uit my vliegberoep uit. Ek is 'n vliegversteer. En hierdie ligdinamika moes in die limfwêreld invloei. Want limf vloei, lig vloei en water vloei en bloed vloei. Alles is vloeie en hulle staan op dieselfde wette. En dit was die geluk wat ek gehad het. En ek het volgens vir Sofia loods geskakel en vir gesê, luister, wanneer jy my die eerste keer gesien? En sy het vir my gesê, dit was 2011. Die 11de, wag, ek moet dit beter doen. Dit was die 11de van 2011. 11 minute oor 11 dat ek by haar ingestap het. En as julle besef wat ek daai dag gesien het, was 'n dubbelbed vol mens. En 'n jaar later het daar 'n mens het daar net 33% van daai mens oorgebly. En vandag sê hy 'n vreemde saai, sy is 'n agent vir hierdie produk. Sy loop, sy doen alles wat sy nog menslik kan doen. Sedert dinge daar, ek wil ook net sê, 10 dae na daai 11de minuut oor 11, 10 dae later, het sy haar eerste 6 tree geloof. En sedert dinge het ons baie van hierdie mense nog gehelp, wat met Lenny was. As jy nou die 13de, 14de en 15de vervolgende maand gaan kyk, dan is dit die tweede wêreldfilm wat hier kom gemaak is by my, waar ek van hierdie lymfedeme voor Discovery Channel se kameras moes elimineer en hulle weer laat loop. En ek het dit gedoen. Laas jaar Desember kan jy miskien onthou, toe was ek op die PLC gewees. En hierdie jaar het hulle die film, ek het nou al die film op my besit, maar ek mag nog niks met opdoen. Maar as jy sien wat daar gedoen word,
wat vriendin verdien, maar hulle wereld is oop. So ons eerste deurbraak was, dat ons vriendin verdien van die wereld, een nieuwe leven kon maak. Hierdie mense 43 jaar oud geworden en had hulle gesterf. Nou het ek al een paar, wat al 6 jaar en 7 jaar verder is dit leef. En loop en hulle huis uit ons gesorg, maar kyk rechtig op hierdie. Dit is vir my genoeg hoor. Ek sê van die eerste is in Afrika wat onder die wetenskap afdeling van TLC al op, wat daar haar film gemaakt is oor. So steel my mama daai dinge en kyk wat daar omgaan en saai dit uit, want ek is hier, ek is gebore, ek het baie ander ding wat ek moet doen. Ek sê die ontwikkelingswereld, maar as niks so mooi as om die mens te sien ontwikkel. Ek is gewoond om gebouwe te bou, maar nou dat ek om mense bou, ek verwaardig ek my gebouwe, maar dank die gebouwe leef nie. Wat ek nou, die volgende deurbraak wat ons gehad het, ons het in die laaste jaar van die laaste finesse. Net daarna het ons die eerste in publiek, het die kans gevat om die eerste publieke diabetes in Wissel te doen. Dit was in Bosselbaai gewees. En daarvoor die kameras die kans gevat en diabetes geneem. En ons het 100% genesing van diabetes gehad. 24 uur daarna is hulle insulien onttrek. So ek dink op hierdie stadium, dit is die eerste Amerikaanse geval het om dit in die wereld te doen. Dit is gedoen, en soos ons hier staan, is ons nou die tweede dag, waar die Universiteit van die Oranje Vrystaat, dat 20 patiënte in het, en in die onderwereld het ek klag goeie nuus gekry. Daar is al van die mense onttrek van hulle insulien. Julle moet vir my bid, ons allemaal bid vir hierdie ding, want dit is een goeie ding. As jy mense 24 uur, al die diabetes in die wereld kan genees. So, as ek dit vir een mens kan doen, dan kan ek seker al die diabetes vandag hier na hierdie skoolveld te bring. En dis miljoene in die wereld. Glo my, ons kan hulle genees, revert, en hulle van insulien afhaal, binnen 24 uur. En die wereld kan my maar uitdaag. Ek sal dit vir hulle doen, en binnen 12 dae sal ons dit wetenskaplik die wereld insteek. Dan die ander ding is, ek wil nou net, graag vir Cherie, waar is sy? Jy sê, weet ek nie al van my leven kan hoog te staan. En Faitie, waar is jy? Sê, dat is op die naal staan. Hy is eindelijk Gerard, man. Mense sal, hy sal nooit, ek sê, ek het om daarom al een graaikie gemaakt. Een man wat, Gerard, jy het 45 kilo's binnen 3 maanden en nou so 52 kilo's wat jy verloor het. Nou, sê jy het 23 en 16 weke. Nou maar daar staan sê. Ek het daar nou nog in die lichaam gekryk en jesse jong, het my, ek het vrachtig, ek gestrik toe ek was hier, ek het daar eindelijk aan haar man herkie. Daar is hy. Maar in elk geval, al vraag wat ek nou maar vir julle wil vraag, Faitie, was jy ooit honger op hierdie program? Sorry, was jy ooit honger? Nou ek dink, dis die enigste succes in die julle story, en die goeie nuus gaan nou kom net hierna. Maar ek wil daarom ook net vir daai ander wenners van die ander wenners ook baie geluk sê. Jesus, hulle doen dit vir ons. Ek meen, ek dink eintlik dis wêreldgeskiedenis, jy 10 vrouens wat en almal bereik hulle gewig. En hier kom die leier en pragtig, sy doen dit ook. Baie dankie julle. Ok, dan wil ek nou maar net vandag hier so sê dat ons moet om hierdie keer al ingegaan. So ongeveer 2 maanden terug het ek nou moe geraak van die story van ek hoor van die producte wat nie lekker is nie. Dis die mense hou die sop, en nou wil ek ook vir jou sê nie, baie mense is verslaaf van die sop, want hy doen sy ding. Maar baie mense het gekla en gesê, is daar niks anders. Nou goeie medisyne is maar altyd vir die sleg. En so raai poeiers wat ons bysit en so.
En dit het my bekommer. Ek het baie met die universiteit, julle kan ook kyk, die universiteitsstiekers is nou op ons produkte. En ek het gegaan en ek het aandeel in gekoop die farmaseutiese maatskappy wat chemiese fabriek het. En ek het besluit, kyk nou mooi, hoe swaai ek die chemiese fabriek nou op en in een natural medicine fabriek. En op hierdie stadium kry die mense die tyd om die herenige chemiese middels aan mekaar te sit nie. Ons het letterlik die pilletjies die wat soos die Simon-Tab is, die machine werk nou vir natuurlijke producte. En dit is wat vir ek leven streef. Dit is allemaal hier ons hierdie wereld gaan heel maak. En ek moes dit makkeliker maak vir mense en ons het rechtig gaan moeite doen. Toe ek nou die aandele gekry het in die maatskapie, het ek toegang gehad tot alle aptekers en aan die wetenskap dienste en ek het met hulle gesit. En ons het proewe gedoen. En ek het elke in die nacht het ek opgestaan en dan te gaan kyk weer hoe die goed al die bestanddele en so aan. En sê daar, daarachter, vandag is die eerste dag wat die tablette, ons het alles recht gekry. Ons het die som omgeswaai in die koeie, ok, die koeie vorm omgeswaai in die tablet. En vir die mense wat nog geen tablet kan vat, as daar nog een smaak probleem is, ek dink nie dat behoort gewees, maar as daar nog een probleem is, dan sal hulle nou in die kapsule gesit. Hierdie kapsule is nie, ons het altyd gesê, geen pille. Ons bly nog op die woorde, geen pille. Nou kom ons noem maar hierdie ding dan nou, slow release tablet, of slow release kapsule. Ons het 8 mense onder trial gehad, hulle het omtrent 10% beter gedoen. Die mense vandag hier wat daar op was, en ons eie nutritionist, sy het gegaan, sy is op 8 gewig. Monja Kessler, ek wil nou nou verder, sy het die United Kingdom met sy akkreditasie verwerf, as aan hierdie nieuwe natuurwereld. Ongelukkig moet ons nou daai kant toe gaan. Maar ja, ek het haar gevra, sy is op sy oor gewig, ek sal nou nou vraag, moet net terwijl ons hier van praat, wie gaan opstaan? Daar staan ons. Nou, Monja is nou die brein achter, vaar kan jy nou enige iets vraag? Ek vraag ook vir haar, die snaakse goed, die nieuwe goed van die wereld. Maar sy is, ek dink so 55 kilogram en ek vraag om die pil te toets. Toe budget ons, omdat sy met ondergewig gaan om die pil te toets. Toe het sy, toen ons gesê, ons sal 10 dagen neem om die 2 kilo's wat ons nou kan van haar afvat, om haar nou eindelijk 2 kilo's ondergewig te vat, gaan ons nou doen in 10 dagen. Toe die aanvoer, na 2,5 dag toe bel sy my, die sê sy vir my, sy gaan nou hierdie pilletjies maar vir iemand anders gee. Want sy is nou 1,8 kilo's af, en that's enough. So dit het in 2 dae gebeur. Daar het wonderwerke gebeur. Hulle kan maar nou op die TV's en so aan kyk, ek gaan hierdie mense nou so toeneem. En hulle sal sien wat die wonderwerke is. Maar dit wil ek vir julle sê, ek wil nou nie eers verder praat nie. Daar was Vlaaikie, daar was Sherry. Daar is al die liewe juist, daar is duisende mense daar buiten kan. Die medische wetenskap het hierdie ding gemaakt om het toch maar in die wereld te verander. En hulle is nou bezig. En rechtig, daar is letterlijk professors wat nou met die 20 mense daar werk. Hulle doen precies diezelfde wat ek nou doen. En dit is om net alles wat in die menselijke lichaam gebeur, so dat ek op die ouwe einde, dit voor ek doodgaan het gesê, ek sal wet gee ontkryk. Wat sê, en ek sal die nodige bewyse bring, om suiker gif te verklaar, want ek skuld dit vir die nageslag. En daarvoor lewe ek. Daarvoor het die baie besighede eindelijk een bietjie in kant gesit, die goed in my lewe hou, want hier is my passie. Ek kan nie verder toelaat dat hierdie bedrog in die wereld aangaan met suiker. Ek kan nie verder toelaat dat hierdie bedrog in die chemiese wereld verder gaan. Die laaste paar dae het baie gespandeer in die kanker afdeling. Ons het ongeloof en mense moet gaan kyk op ons YouTube hoe mense wat werkelijk dood is in trein aan kanker, hoe hulle voor die dokters, voor die professors, voor die medici genees, dat hulle vlak 4 is, dat hulle vlak 0 is na die dag. En dit van regheer. Maar ek kom baie mooi nies uit van een van die universiteit van die Rijnvrystad op my hand gevat. Hulle staan by my en het hierdie vecht tegen die onmoontlike
het ons saamgekom gevat, want hulle wil ook sien, dat die waarheid nou moet uitkom. So mense hou vir my stuim vast, en met julle gebede gaan op jou. Dit is vir ons kinders en ons nageslag, waarvoor dit is. Nou ja, ek is nou eindelijk klaar, ek wil maar net sê, vandag is nou die geboorte van daai pilletjies, so die mense wat geklaar het in die verlede oor, die gebruik van die sok, is maar net so om elke dag daai 6 koppies of 6 glase in te neem. Dit is maar so, dit is maar selfe as ek vir julle sê, maar eet vir my 6 chops, vir 60 dae, 6 keer een dag. Jy weet, dit is ook maar seker nou onmoontlik saak, jy gaan seker ook nou woeg raak vir chop. Maar ek wil verder vir Vernes baie dankie sê vir die